Goeiedag en baie welkom by hierdie Advent-oordeenking. In hierdie tyd van saamwees, in hierdie tyd van Advent, nooi ek jou uit om te ontwaak vir God se lig vir jou en in jou lewe. Gebruik hierdie tyd saam met my om net stil te word. Nie net om stil te word nie, maar om weer opnuut die lig wat God in ons wêreld bring te sien, te erken en te volg. So daar waar jy nou sit, haal saam met my lekker diep asem en raak bewus van God wat nou hier by jou en by my is. Hy is hier en hy is liefdevol hier. Ons gaan in ons gedagtes na die wyse manne in die ooste. Die wyse manne het 'n ster gesien. Nou hierdie lig het hulle uit hulle bekende wêreld geroep, nie met 'n GPS of 'n kaart nie, maar met iets baie eenvoudigs en tog iets wat 'n groot impak op hulle gehad het. Helderheid, insig, leiding. Nou, hulle was kundiges, geleerdes in die sterrekunde. Maar selfs hulle het geweet, om hierdie lig te volg, beteken ook om in geloof voort te beweeg. Nou, ons beweeg dikwels in die duisternis van onsekerheid, verwarring of angs in ons lewe. Die volgende stap wat ons vir ons lewens moet neem, is nie altyd vir ons duidelik nie. En die lig van Christus kom juis in hierdie situasies van ons lewe. Nie net as 'n mooi idee of gedagte nie, maar as 'n openbaring, as leiding, as 'n sterk teken, as 'n waarheid na ons in ons lewe. Hierdie lig sê, hier is 'n pad. Volg dit. Dit kan begin by een besluit, een verhouding, een stukkie spanning en angs waar jy die Here vra om helderheid vir jou in jou lewe te bring. Die wyse manne, hulle het reageer op die ster wat hulle gesien het. En ek en jy, ons word genooi om ons oë te rig op hom, op Christus, en te reageer op sy leiding, sy stem, sy hand in ons lewe. Kom ons lees saam. En toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê: Waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. Dink bietjie aan die ster wat hulle gelei het. Hierdie lig is meer as net 'n simbool. Is meer as dit, is nie net 'n simbool nie. Dis Christus self wat ons roep om te beweeg. Is Christus self wat kom om ons lewens te verlig met sy teenwoordigheid. Ons word uitgenooi na 'n manier van lewe. 'n Manier waar ons sê en vir die Here vra elke dag: Here, bring u lig op een of ander spesifieke plek in my lewe. Dit kan dalk 'n moeilike besluit wees. Kan dalk 'n verhouding wees. Ja, daardie plek van spanning of onsekerheid wat jy in jou lewe ervaar of beleef. So dien iets kleins of eenvoudig wat hierdie lig in jou wêreld bring. Hoe sal dit wees om iets goeds vir iemand te doen? 'n Opregte woord van bemoediging kan soveel lig bring vir iemand in 'n tyd wanneer hulle dit nodig het. Ja, soms net 'n teenwoordigheid. By mense te wees in 'n situasie wat jou warmte, jou liefde, ja, die lig van Christus dra. Nou, hierdie aksies is nie oppervlakkig nie. Hulle is 'n verlenging van Christus se lig in en deur my en jou lewe in ons wêreld. Dis ons reaksie. Soos die wyse manne leer ons om nie net oor Christus se lig te praat en daaroor te redeneer en daaroor te wonder nie, maar om die besluit te neem om dit te volg. Die grootsheid daarvan te dra, dit te laat skyn in elke stap wat ons in ons lewe neem. Hierdie lig kan meer as net jou eie duisternis kom verhelder. Dit kan ook die duisternis van iemand anders se dag baie mooi verhelder. Neem nou 'n oomblik. Laat die stilte jou bietjie herinner aan die lig wat Christus in jou eie lewe bring. En vra nou saam met my: Here, waar kan ek vandag U lig laat skyn? Kom ons praat met Hom. Here, U is die lig wat die duisternis verhelder. Ons kom nou en ons maak ons oë oop, ons maak ons harte oop om U leiding te sien, dit te vat vir onsself. Help ons, Here. Ons wil nie net passief wees nie. Ons wil die lig volg. Ons wil die lig uitdra in ons aksies, ons woorde en daar waar U in en deur ons by ander is. Laat ons lewe reflekteer wie U is en U teenwoordigheid aan ander bring. Amen. Ontvang die seën. Mag die lig van Christus jou lei. Jou hart vul met helderheid en vreugde en jou lewe verander, sodat verander 'n pad van lig kan wees. Amen.